Die 4 maande oue Front Nasionaal sê hy veg vir minderheidsgroepe se selfbeskikking en regte. Hy beweer hy het sowat 1500 lede. Die organisasie meen dat 'n groot stuk van Oragstad in Mpumalanga sy voorvader grond is en wil dit nou terugeis. Ons wil bewys dat ons het nie land gesteel nie. Hier is 'n duidelike kooptransaksie wat in 1846 geteken is deur die Zulu koning Masoos met kommandant Burg. Kommandant Burg het opgetree nie as 'n regerings amptenaar nie. Hy het opgetree as 'n verteenwoordiger van die Hollandse Suid-Afrikaanse nasie. Dis 'n paar dae voor die nasionale verkiesing. Sommige mense sal sê jy probeer politieke munt hier uitslaan. As 'n politieke party probeer ons natuurlik politieke munt hier uitslaan. Ons word aangeval van alle kante af deur ander politieke partye. Ons word behandel as tweede klas burgers in Suid-Afrika. Die departement van landelike ontwikkeling en grondhervorming sê die nuwe datum vir die inhandiging van grondeise sal slegs bekend gemaak word nadat meneer Zuma die betrokke wetgewing bekragtig het. Dan sal daar oor die geldigheid van die eis besin word en of dit wel die grootste enkele grondeis is. The size of the claim will depend on the details. The constitution provides this right to restitution and it provides mechanisms that can be followed when settling a claim. So we will really only be in a position to comment on the size of the claim once we receive it and once we have checked whether it actually meets the requirements for restitution. Die afsnydatum vir die indiening van die nuwe eise is reeds vir 30 Junie 2019 vasgestel. Die sperdatum vir die vorige proses was Desember 1998. Patricia Versace, SAK News, Pretoria.